Eendag, julle, lank lank gelede in die middel van die oseaan, net so aan die einde van 'n storm, is twee pikkewyntjies besig om te swem deur die see. Deur die blitse bokant hulle, want sien, dit was donker nag. Die wind het gewaai bokant hulle. Golwe het gebreek, daar was duinings wat oorgebreek het. Wit skuim het gewys as die weerlig blits en die twee pikkewyntjies het geswem en gekyk deur die weerlig en reg bokant hulle was daar 'n vreemde figuur in die water. En hulle ken dit net as dryfhout. Dryfhout is bome, dalk stukke van ou skepe wat afgebreek het. Maar daar was ietsie op hierdie dryfhout wat hulle aandag getrek het. Vinnig het hulle opgegaan om asem te haal ook en gekyk en dit was donker. En op die hout het dit dalk gelyk soos 'n skuimpie, dalk bietjie wit watertjie. Slaat die weerlig en in die lig sien hulle die verskrikte gesig van 'n klein katjie. 'n Oulike ou gemmer katjie met streepies. Dalk was hy oranje, dalk baie rooi. Hulle was nie seker nie, want skielik was dit weer donker. Slaat nog weerig en hulle soos, in daai blits het hulle gesien hierdie katjie kry baie koud en hy's papnat en so verskrik. Hy kom iewers vandaan. En hulle het na hom toe geswem en die hout bietjie stabiliseer. Want sien, hierdie katjie het geklou vir al wat hy werd is. "Help my! Miau miau miau!" Mel daai dingetjie. En terwyl hulle die hout vashou, het die wind 'n bietjie gaan bedaar. Die golf het nie meer so oor hierdie hout geslaan nie. Die katjie se naels hoef hy nie meer in te gedryf het in die hout nie. Vasklou vir sy lewe. En hulle kon vir hom vra, "Katjie, ek is Pikkie en hierdie is Wyntjie. Ons is twee pikkewyne. Kan jy dit glo? Sê vir ons, wat maak jy hier?" En die katjie was te koud. Hy het net gesê, geklink of 'n bietjie moan. Maar uiteindelik sê die katjie, "Ek het van die boot afgeval. Miau miau miau." Hy shame, die arme ou dingetjie. Hoe gaan hulle hom by sy huis kry? Wel, Pikkie sê, "Klim op my rug." Maar toe die katjie op sy rug spring, val hy op hom en hom af en te keer dat hy nie afval nie, kom sy naels uit. "Ah!" skree daai Pikkie. "Jou naels maak seer!" En vinnig is die katjie terug op die hout. Hoe gaan hulle hierdie katjie iewers heen kry? Hulle kyk om hulle rond. Daar kan hulle iewers ietsie sien. En ja, so waar, daar in die verte op die horison sien hulle 'n liggie en hulle weet dis nie 'n ligtoring nie. Hulle weet dit is nie die land nie. Dit kan net 'n boot wees. Het die katjie van daardie boot afgeval? Hulle moet gaan kyk, maar hoe gaan hulle die katjie tot daar kry? Want hierdie katjie probeer balanseer, maar sy naaltjies kom elke keer uit. Dan krap hy die pikkewyntjies. Dit was hulle baie moeilik. O, gats julle. Maar agter hulle, tussen deur die duinings. Sjoe, sjoe, dun, dun, sjoe, dun, dun. Wat is dit? 'n Haai. 'n Haaivin sny deur die water. 'n Wit skuimlyn. As dit blits, kan jy hom sien, maar as die blitse ophou, wonder jy of daar werklik iets was. En hy begin sirkel om en om hierdie pikkewyntjies wat gesels met hierdie klein katjie, om en om, en die sirkel word kleiner en kleiner. Slaat die weerlig. Kyk die pikkewyntjies. Was daar 'n driehoek wat bo die water uitgesteek het? Dit beteken, dum dum. Lig die haai sy lyf uit dat sy oog bo die water vir hulle loer. En hy sê, "Hallo." Want dit was hulle beste vriend. Hier is ou George. George is daar en hy vra, "Wat maak julle?" En hulle was so verlig, hulle kon vir 'n oomblik nie gesels nie, maar toe sê hulle, "Ou George, jy moet ons help. Hier is 'n klein katjie wat ons by daardie liggie probeer uitkry. Hierdie katjie moes van iewers afgeval het en dalk is dit sy boot. Jy moet ons help." OK. Maar daai katjie was so verskrik. Katjie het, toe hy die haai sien, van die ander kant afgespring. Begin rondplas in die water. 'n Golf het oor hom gekom. Jy hoor net borrels en meoue in water en 'n gegrol van seewater in die katjie se keel. Die arme ou dingetjie, en Pikkie het vinnig gegaan om te help. Maar hulle is nie sterk genoeg nie, daai katjie spartel verskriklik. Gaan almal nou verdrink. Dum dum kom die haai George, 'n massiewe groot wit doodhaai. En hy lig hulle almal bo die water op. En daar staan die katjie en die pikkewyne op sy rug. Dun dun swem hy hele reguit op pad na daardie lig toe wat 'n boot moet wees wat op die see is en die weerlig slaan, maar darm verder en verder en verder en die see word absoluut kalm. En so stadig, soos 'n warm mes deur botter sny George se rugvin egalige kurwes deur die water. Die storm is weg, die water word amper spieelglad. Die pikkewyne sit so rustig en kuier en vra vir die katjie, hoe oud is hy? Wat is sy gunsteling kos? Hou hy van dit by die see? Dink julle die katjie het van dit by die see gehou? Nee. Hoekom nie? Hy het amper verdrink. 'n Kat hou nie so baie van die water nie. Maar hy het gesê die kos is baie lekker, want hy kry sardyntjies. En julle, toe hulle nader en nader kom, besluit George, ja, hy ken darem al mense. Hulle is nie mal oor hom nie. Hy gaan eers om die boot swem om net seker te maak. Hierdie mense sien hom net voordat hulle wegjaag. Maar George was net besig met 'n halwe draai om daardie boot. Toe hoor jy skree 'n jong seun. Papa, hy is so groot soos die boot. Jaag weg! Maar George dink nee, wow, en hy spring uit die water uit en skree, Wah! Maar in sy kop het hy gedink, hy sê, wow, julle wag net. Hy dink in sy kop, hy's baie vriendeliker as wat hy klink, nê. Want sy tande het gewys, sy oë het sulke kwaai wenkbroue boor het gehad, en die water het gespat. En die boot het effens van kant tot kant gekantel. Oor die gol wat George maak en die oom sê, hou vas klein Tommy! Sy pappa wil daardie boot se engine start. Mamma skree, help ons! En toe hoor hulle vir mamma sê, eens verloor ons ons katjie en nou gaan hy ons opeet. Hier is die slegste vakansie ooit. Die pikkewyne hoor, katjie. Klein katjie is soos, meow, meow, meow. En mamma dink, ek hoor hom. Maar toe sy nader kyk aan die kant, dere, kom daar die groot George verby. Ah, wa, boem. Klim mamma terug in die boot. En George besluit, hy moet in en hy sê vir die pikkewyne, gooi hom in die boot. En al wat die mense hoor is, en pappa kry die engine gestart. En nou moet George pas op vir daardie engine, vir daai engine. En van dit spat water en dit spat die katjie van George se rug af en hy gaan reguit uit die propellers toe oog gat. Dit is 'n verskriklik gevaarlike ding. Die pikkewyne spring in, maar die boot se propellers maak sulke groot skuim deur daai water en druk die boot vorentoe. En die katjie is onder die water. En die pikkewyntjies ook. En die boot ry weg. En George duik af. Whoosh, en daarom kom hy op. Hy het die pikkewyne en die katjie en hy swem agter daai boot aan en die seentjie skree, Papa, die haai jag ons! Want sien julle, die son het begin opkom. Reg voor die boot en hulle jaag na die son toe, want hulle weet aan die ander kant van daai son as hulle verder oos gaan, kom hulle by die land uit. En George gee sulke groot spronge uit die water uit om te hoop dat hulle die katjie op sy rug sien. En mamma sê, ek sien die katjie! Wow! En pappa soos, okay, ek sal go! En hy wil go en die seentjie skree, skree mamma, wow of go! En pappa sê, mamma skree go, hier go ons! Maar raai wat? George gee nog 'n sprong. Reg oor die boot. En hy draai in die ronde. En hulle kyk rond. Waar's hy, hy? Waar's hy, hy? Hulle kyk net om hulle neer in die water. Hulle kyk oor die boord in die tussentyd. Voel hulle druppels op hulle drup. En toe hulle opkyk, bah, gaan daar die haai met twee pikkewyne en 'n katjie wat skree, jippie! Oor die boot. Julle, en net voor hy aan die kant in die water induik, spring daai kat af. Julle, maar daai nat katjie val reg op daai mamma se gesig neer. Hallo, sê daai katjie in miau, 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 miau. Julle, daai mamma skrik so groot. Sy skree, die seekat het my! Twee pikkewyne hop langs haar neer op die Wat hulle so bly, hulle gee haar drukkies om haar voete. Mamma skree: "Ah, die pantoffel pikkewyne wil my gryp." Maar die klein seentjie is verskriklik bly, want hy sien die kat en hy help die kat en die pappa stop die boot en hy help vir mamma. O, genigtig, julle, maar sy het so geskrik, sy's oorboord in die water in by George. En George se natuurlike instink om te byt. Skop nie in nie. Hy vang net 'n draai, tel haar op en toe mamma weer sien, toe staan sy regop, op haar se rug, besig om te surf langs die boot, om en sy soos: "Julle, ek's te bang om af te kyk, maar sê asseblief vir my ek staan op 'n rots." En die seentjie skree: "Mamma, rots, ek kan nie swem nie, kyk op jou voete. Jy staan op 'n..." Oei! Skree mamma en sy spring met een slag in die boot in. Sy en die katjie, en so sy inspring, is die pikkewyne aan die ander kant uit. Oh. En kan julle glo? Pikkewyne is op George se rug en hulle staan daar en hulle waai vir ou Laas terwyl hulle in die water in verdwyn. En daar sê mamma: "Ek dink hierdie is ons beste vakansie ooit. Ja, ons het ons katjie verloor, maar ons het hom gekry. Ja, hy was 'n storm. Maar ek het vandag gesurf op 'n haai." En die seentjie skree: "Mamma is my hero!" En pappa dink sy vrou is baie cool. En mamma was van daai dag af nie meer bang vir 'n haai nie. En die seentjie, hy het rustig met sy katjie onder op die bed gaan lê en hom droog gemaak. En dit was die storie van die katjie in die middel van die oseaan.